wat wacht op die reden van die Here. Vind toe rust in die skadu van die Heilige God, die Almachtige. Ek sal sê, die Here is my vesting. Ek sal sê, die Here is my toevlug. Goeiemôre gemeente. Môre vir die wat ek nou nog nie gegroet het nie, veral hierdie kant. Goeiemôre. Welkom by ons erediens en ja, mag ons regtig ervaar dat die Here ons ontmoet op die plek waar ons is. En ons dink nou veral ook ja, daar's Tannie Maritjie en ook natuurlik Sue Jefer wat ook in die week oorlede is en ook om Willie Saterdagoggend. Ons gaan hom mis, dis verseker. Maritjie, en ek weet, is vir jou ook seker baie moeilik om nou weer die eerste Sondag hier te wees en alleen en mag die Here regtig jou dra en vertroos en omvou met sy genade en liefde. Maar een ding wat ons weet, oom Willie was reg, nee, hy was so gereed en ja, hy is vir ons regtig soos die Hebreërs 12 vers 1 en 2, hy is een van die skare geloofsgenote wat ons aanmoedig om te volhard self in ons geloofswedloop. En ja, mag die Here ook troos en ook môre se begrafnis. Die begrafnis word ook beplan vir môreoggend 11:00 hier in ons kerkgebou. En ja, mag die Here ook dit gebruik om ook verder vir jou en ook vir die hele familie troos te bring. Baie sterkte. En ja, en as ons ook jou vertroue so in die Here plaas, dan groet die Here jou ook met sy seën daarna. En die Here groet jou vanoggend genade, barmhartigheid en vrede word ryklik geskenk van God ons Vader en ons Here Jesus Christus deur die kragtige werking van die Heilige Gees. Amen. Kom ons bid saam. Ons almagtige en getroue Vader in die hemel. Ons loof U saam met die digte van Psalm 8. Here, ons Heer, hoe magtig is U naam oor die hele aarde. U wat U luister bo die hemelruim vestig. Wanneer ons na U hemelruim kyk, die werk van U vingers, die maan en die sterre wat U gevestig het, wat is die mens dan dat U aan hom dink? 'N mensekind dat U aan hom aandag skenk? U het hom net minder as 'n hemelse wese gemaak. Ons bid, Here, dat U koninkryk kom, vandag en in die komende week, wêreldwyd, Rusland, Oekraïne, Suid-Soedan, Mosambiek en Angola, Zimbabwe en Soweto, hier in ons erediens en in ons harte. Ons bid dat U vir Stefan seën, dat hy U woord helder mag bring, ons U stem persoonlik mag hoor en ons mag groei in ons verhouding met U. Ons bid vir die owerhede in ons land, dat hulle met wysheid regeer. Ons bid vir gesagstrukture in ons huise en families, dat daar liefde en geduld met mekaar sal wees, dat kinders en ouers vir mekaar sal omgee. Here, ons treur saam met die families van Jefer Venter en Willie Volskenk, wat die afgelope week oorlede is. Hulle het lang paaie in ons gemeente geloop. Ons gebed is dat U die eggenotes en almal wat na aan hulle was, met U liefde omvou. Ons bid, soos in Psalm 90 staan, mag U goedheid, Here, oor ons en oor hulle wees. En Here, hulle hande werk, wil U dit in stand hou. Ons is dankbaar, saam met Daniël en Johanna de Klerk, wat siek was en met wie dit weer beter gaan. Ons bly bid vir die genesing van Pieter Leroux en Hanlie Nel en Henny Olivier se ma, Rachel Webster
en vir die familie, vrienden en verzorgers wat hulle ondersteun. Ons bid vir allemaal wat alleen voel, wat alleen zwaar krijgt, wat pijn leidt, terwijl daar niet onmiddellijk genezing of verlichting van die pijn in die vooruitzicht is nie. Heere, ons bly op u vertrouw, omdat u in die woord sê dat u ons siektes genees. Ons is blij met die lidmate wat hulle verjaardag vier, met Sophie Strydom en Johan Prinsloo en Bert Zorgdrager. Wil u hulle sien in hulle nieuwe levensjaar. Ons is ook baie blij met Marikie en Bertie Besuidnout met hulle lieflikse herdenking. Wil u hulle sien en hulle saamwees goed maak, Here, vandag en vir die jare wat kom. Ons bid dat u ons sonde vergewe. U het die straf vir ons sondes gedra. Dit het u lewe gekos. Lei u ons dat ons die sonde oorwin en heilig lewe. Hoor ons gebede wat ons in stilte bid. Dank u dat u ons gebede verhoor. Ons bid hierdie dinge in die naam van ons Here en ons Koning, ons Here Jesus. Amen. Ek dink die laaste lied ons nou so gesing het, nee, van Godse goedheid wat achter ons aankom. Dit was my so van Oom Willie se lewe, nee. Hy het tot op die einde soveel hoop gehad, nee, en vertrouwe in die Here. Hy het so positief gelewe. Ek weet die laaste keer toe daar by ons huis ook 'n draai gemaak het, saam met Marietjie. Hy was so positief en hy is altyd vol hoop. Godse goedheid het hom gevolg. En ek weet, môre se diens gaan nie 'n roudiens wees nie, verseker nie. Het gaan eintlik 'n lofprysing, danksegging wees, wat die Here gedoen het in en deur Willie. Want hy het vir myself persoonlik groot impak in die gemeente ook as ouderling en ook in die oorwinnaarsbediening. Ja, hy met sy wat hy gekom het, hy groot draai gebring in die oorwinnaarsbediening. So die lied was net vir my net so geseend en net sê, maar dit is God se goedheid wat agter sy kinders aankom nie, en hy los jou nie tot op die einde. Ja, wat 'n voorreg ook dat ons nog Vrydag daar saam met julle kon gewees het, Marietjie. Die prediking kom uit Daniël hoofstuk 2. Dis die hele hoofstuk. Dit gaan oor die beeld, nê, wat koning Nebukadneser in 'n droom gesien het. Nou, ek gaan sulke stukke lees. Ek gaan nou nie dadelik die hele hoofstuk lees nie. Ek gaan sulke stukke en dan ook stilstaan by verskeie stukke. Eerstens wat ek net wil noem is, jy kan so lank gaan na Daniël 2 toe, is dat baie keer voel ons lewens buite beheer. Nee, jou lewe voel buite beheer. Dinge gebeur waaroor jy geen beheer het nie. Nee, ons almal, die COVID-pandemie met die grendeltyd en so, nee, waar mense hulle werk verloor het, nee, besighede moes toemaak. Het voel so, dit is so buite beheer. En na COVID toe is daai onluste Natal. En het hier na Gauteng toe ook gekom. En net half toe dit nou oor is, net toe gebeur nou ook die oorlog in die Oekraïne. Wat die brandstofpryse, dit raak ons allemaal, net die oorlog in Oekraïne. Het voel vir my baie mense by dit uit, nee, alles gaan op en dis oor die oorlog in Oekraïne. Nee, ons allemaal voel het. En dan ook nou weer die vloede in ons land en vooral Natal, waar sukkel om, weet, baie dinge wat moet inkom, deur die hawe kan nie inkom nie, parte en wag vir dinge en sukkel om net weer aan die gang te kom. Soveel dinge gebeur baie keer in ons lewens wat so buite ons beheer is. En as ek dink net self ook as 'n pa, my kinders, nee, jy probeer jou kinders beskerm, bewaar teen slegte invloede, geestelike invloede, nee, maar dan besef jy het nie beheer daaroor nie. Nee, as hulle eers uit die huis uit beweeg, so moeilik. Nee, watser tussen vriende, by die skole, universiteite, waarmee kry hulle te doen? En selfs op sosiale media, nee, ons kinders in die huis, nee, die kind kan in die huis sit en klomp invloede kry, sonder pa en ma dit weet, want jy weet nie wat hulle alles kyk op hulle fone. Nee, ons het nie beheer oor baie van hierdie goeders nie.
ons werk ook, nie, ons, jy kan hard werken, jy kan jou verantwoordelikhede nakom, maar ek voel het net, dit werk nie uit nie. Dinge werk maar net nie saam nie. En selfs oor mense, verhoudings, nie, jy wil vrede in jou huis, jy wil vrede hê by die werk, maar daar is iemand, hy het maar net sy mes in vir jou. Hy wil nie versoen nie, of sy wil nie versoen. Een kind wil dalk nie versoen nie. Een ouer wil dalk nie versoen nie. Nee, ons het so baie keer ons levens voel het, of het so buite beheer is. Van ons omstandighede, ons is eintlik hierdie slagoffers van omstandighede. Ek dink Daniel, hy en sy vriende dit veral ervaar, nee. Hulle is daar as bannelinge in koning Nebukadneser se paleis, die paleis van hulle vijand, van Judas se vijand. En dan lees mens, as hierdie boek Daniel lees, elke nou en dan word hulle uitgelever, nee, dat is 'n bedreiging, nee. Ander mense doen goeders en dan word hulle lewe bedreig. En dit wat ons ook maar lees in Daniel 2. Net die bedreiging wat hy daar ervaar het, hy en sy vriende, oor 'n droom wat die koning gehad het. Nou kom ons lees Daniel 2 vers 1 tot 13. Daniel 2 vanaf vers 1. In die tweede regeringsjaar van koning Nebukadneser het hy 'n droom gehad, wat hom so ontstel het, dat hy nie kon slaap nie. Toe het hy die tovenaars, die voorspellers, die goelaars en sterrekijkers laat roep om sy droom vir hom uit te lê. Hulle het toe voor die koning kom staan en hy het vir hulle gesê, ek is ontsteld oor die droom wat ek gehad het en ek wil weet wat die droom beteken. Die sterrekijkers het die koning in Aramees geantwoord, mag die koning baie lank lewe, vertel ons die droom, dan sal ons dit vir jy uit lê. Die koning sê toe vir die sterrekijkers, ek het klaar besluit, as jylle my nie die droom en sy uitleg kan gee nie, sal jylle aan stikke gekap word en sal van jylle huise pynhope gemaakt word. Maar as jylle die droom en sy uitleg gee, sal jylle baie geskenke en groot eer van my ontvang. Gee my dus die droom en sy uitleg. Hulle sê toe weer vir die koning, jy majesteit moet die droom vir ons vertel, dan sal ons dit uitleg. Toe sê die koning, ek weet goed hoe jylle net tyd wil wen, omdat jylle sien, ek het klaar besluit, dat as jylle die droom nie uitleen nie, daar vir jylle net een straf voorlee. Daarom het jylle afgespreek om vir my een klomp leens te vertel, totdat die omstandighede mag verander. Vertel vir my die droom, dat ek kan weet of jylle sy uitleg kan gee. Die sterrekijkers het die koning geantwoord. Daar is geen mens op aarde wat aan die eis kan voldoen nie. Geen koning, hoe groot of magtig hy ook mag wees, het dan ook al so iets van enige tovenaar, voorspeller of sterrekijker verwag nie. Wat u vra is te moeilik, daar is niemand wat dit vir u kan doen nie, behalwe die gode en hulle woon nie onder die mense nie. Toe die koning woedend geword en opdrag gegee om al die koninklike raadgevers van Babel om die lewe te bring, daar is toe 'n proklamasie uitgevaardig dat die koninklike raadgevers doodgemaak moet word. Ook Daniel en sy vriende is gesoek om doodgemaak te word. Kyk, as daar nou iemand wat seker moes gevoel het, sy lewe is buite beheer, sy omstandighede is buite beheer, was dit Daniel en sy vriende. So dit wat ons beleef, dink ek kom nie eens naby, as wat Daniel en sy vriende beleef het nie. Nee, hulle verkeer in doodsgevaar. Niks was hulle fout nie, niks was hulle skuld nie. Dat hulle in ballingskap weggevoer is, was ook nie hulle skuld nie. Jy kan sien, Daniel en sy vriende het getrou geblei in die Here se wet. Nee, hulle was nie soos hulle voorgeslagte, wat so ontrou in die Here was, dat die Here die volk moes laat wegvoer nie. So dit was ook nie hulle skuld nie, die ballingskap nie. Nee, dat die droom, dat die koning 'n droom gehaald het, en ontsteld was in sy gees, is ook nie hulle skuld nie, is buite hulle beheer. En dat die koning se ander raadgevers, nee, die sterre voorspellers, nee, die tovenaars, en die, al hierdie ouens dat hulle leenaars was, was ook nie Daniel en sy vriende se skuld nie. Hulle is in doodsgevaar vanweë die mislukkings en die foute van ander mense. Absoluut uitgelewer. En jy kan dalk ook so voel. Nee, klink dit nie ook so in mislukkings van ander mense en nou ervaar jy die gevolge daarvan. Nee, ons voel baie keer oor ons land so uitmekaar uitval, besighede moet toemaak, nee, en wat ook al nou moet ons dit ervaar. Die mislukkings van ander mense raak ons. Dat daar nie krag is nie, en water toevoer, paaie nie goed is nie. Hoor ons op die platteland hoe besighede toemaak, van weet het.
En ja, en ons kan eintlik selfs nie vir Daniel en sy vriende kwalik geneem het as hulle ook emosioneel geraak het en kwaad geword het en verwyd het en selfs God verwyd het nie. Wat ook ons baie keer doen oor omstandighede. Sou hulle eintlik nie kwalik geneem het nie. Alles buite hulle beheer. En hulle dra die gevolge. Maar kyk, hoe reageer Daniel? Ons sien, hy reageer op hierdie situasie. Nee, reageer hy met wysheid en geloof. Met wysheid en geloof. As ons dan lees ook vanaf vers 14 tot 19. Daniel het toe versigtig navraag gedoen by Ariok, die hoof van die koninklike leiwag, wat op pad was om die koninklike raadgevers dood te maak. Hy het vir Ariok, die offisier van die koning, gevra waarom die proklamasie van die koning so genadeloos is. En Ariok het dit vir hom verduidelik. Daniel het na die koning toe gegaan en uitstel gevra om die uitleg aan die koning te kan gee. Daarna is Daniel huis toe en het hy vir sy vriende Hanania, Misael en Azaria vertel wat aan die gang is. En hulle gevra om die God van die hemel om genade te smeek oor die geheim van die droom, sodat Daniel en sy vriende nie saam met die ander koninklike raadgevers doodgemaak sou word nie. Toe is die geheim aan Daniel geopenbaar in 'n nagtelike visioen en Daniel het die God van die hemel geprys. Ja, hoe reageer Daniel op hierdie omstandighede? Ons lees in vers 14, die 53 vertaling, daarop het Daniel aan Ariok, die owerste van die koninklike leiwag, wat uitgetrek het om die wyse manne van Babel dood te maak, 'n slim en verstandige antwoord gegee. So, wat ons hier kan sien is ook, nee, ja, ons het baie keer nie beheer oor ons omstandighede nie. Maar ons het beheer oor hoe jy reageer op die omstandighede. Nee, die koningse raadgevers, die tovenaars, die sterrekijkers, nee, die voorspellers, hoe het hulle gereageer? Nee, hulle het baie emosioneel geraak en jy hoor uit hulle woorde, hoe kan jy dit van ons vra en goeders, nee, en hulle het eintlik emosioneel in depressie verval. En gesê, daar is geen hoop nie. Want onthou by die Here is daar altyd hoop. En hoe reageer Daniel? Nee, nie soos wat ons baie keer met braaivleis vier en praat oor alles wat verkeerd is in ons land, nee. En as jy klaar gebraai het, nee, is almal besig om trend planne te maak om oor see te gaan. Nee, dit is hoe ons baie keer reageer op ons omstandighede. Dit is klaar, dit is verby, asof die Here fout gemaak het om jou hier in Suid-Afrika te plaas. En asof hy nie meer 'n doel en plan met jou hier het nie. Nee, hoe moet jy reageer? Hy het 'n slim en verstandige antwoord gegee. Nee, hierdie woorde beteken, hy het met wysheid en insig gereageer, met insig sy omstandighede geëvalueer, om die regte besluite te neem. Nee, probeer, as het swaar gaan, moenie dat jou emosies met jou weghardloop nie. Nee, maak 'n evaluasie, kyk, soek na 'n oplossing. Nee, kry die feite van jou omstandighede. En gaan na die wortel van die probleem. En maak ruimte vir 'n oplossing. Dat God het 'n oplossing vir jou lewe. Hy het jou nie vergeet nie. Hy is by jou. Nee, as ek dink aan Psalm 139, dan sê Dawid, die Here het 'n lewensboek, al my dae was in sy lewensboek opgeskryf. Die Here het eintlik 'n boek oor jou lewe geskryf. Daar's 'n lewensboek wat die Here het oor jou lewe. Nee, raak rustig. Vra vir uitstel. Nee, kyk of daar 'n bietjie bysaamheid is, as daar mense is wat op jou lê, want jy moet nou betaal. Vra, gaan met hulle aan, nee, gaan met hulle ooreenkoms aan, wat jy kan doen. Moenie net emosioneel reageer en onttrek nie. Ja, kry die feite, gaan na die wortel. Want by die Here is daar altyd hoop. En as jy so rustig raak voor die Here, nee, waaroor gaan dit? Dit gaan dat jy geloof sal wek in jou lewe. Dat die Heilige Gees sal kom en vir jou geloof sal gee. Omdat jy op die Here vertrou, omdat hy sê in sy woord.
Dit is die belangrijke ding. Net dat jy met de gesindheid van geloof en verwachting zal leven in jouw leven. Die Heere kan dit kom verander. Nee, dat daar geloof en verwachting zal wees. En ja, en dan, nee, dan sien ons, wat doen Daniel? Hulle bid. Hy en sy mense bid. Nee, en dit is nie sommer enige gebed, nie, dit is een gebed van geloof. As jy werkelijk jou vertrouwen in die Heere stel, nee, een gebed van geloof, dan vallen die bekommernisse weg. Daar staan, toe gaan Daniel naar zijn huis en maak aan Anania, Misael en Azaria sy metgeselle die zaak bekend, en dat hulle barmhartigheid van die God van die hemel moest afsmeek oor hierdie geheim, zodat hulle, Daniel en sy metgeselle, saam met die oorige wijze mannen van Babel, niet zou ombring nie. Hulle het gebid, een specifieke gebed van geloof, bid van geloof, een verwachting. En dan lees ons in die volgende vers, vers 19, en toe die Heere vir Daniel antwoord, nee, hoe het hy gereageer, het die Heere geloof en geprys. Nee, dit is die volgende ding, bid, en als die Heere met jou praat, als hy jou antwoord, maak die cyclus klaar. Loof en prijs die Heere in jou leven, in wie sy hande jy is. Geloof en geprys. Maar wat interessant is, Daniel loof en prijs die Heere nog voordat hy weet of dit die rechte openbaring is. Nee, hy het nog nie met Nebukadneser gaan praat. Nee. Hy het ook nog nie die uitleg aan Nebukadneser gegee. Nee. Hy weet ook nie hoe gaan Nebukadneser reageer op die droom en die uitleg. Nee. So die Heere het nog nie sy probleme weggevat. Nee. Maar hy het alreeds die Heere geloof en geprys. Nee, nog voordat hy die uitkomst ken. Net omdat die Heere met hom gepraat het, en omdat die Heere van hom gewys het, hy bly in beheer. God bly in beheer. Al lyk sy omstandighede buite beheer, God bly in beheer. En dis die belangrike ding, as jy met al jou dinge, jou bekommernisse na die Heere toe gaan, nee, en die Heere antwoord jou, en jy weet hy bly in beheer, nee, dan verander dit alles. Verander net alles in jou leven. Ek het dit so ervaar ook in hierdie week. Die afgelope tyd was nogal baie begrafnisse. Laas week 2 begrafnisse, hierdie week 2 begrafnisse. En dis mense naby aan my, en dit het aan my geraak. Nee? En mense het nie omstandighede oor geliefdes wat sterf en so nie. En ek het eintlik hier by Dinsdag maar 'n bietjie 'n laagtepunt bereik. Nee? My broer wat ek laas week moes begrawe, Chris en ma ook laas week, en nou hierdie 2 begrafnisse. En ek het daai tyd ek al geweet van Jefer wat in die hospitaal is, wat sê is op sy einde, ook Willie. En ek, dinsdagochtend bid ek tot die Heere en vraag Heere, Heere gee dat ek net met verwachting kan lewe. Dat ek net 'n bietjie passie weer het en verwachting het. En ek het gebid, en toe later die middag, toe ry ek om vir Jefer te gaan, bezoek hier by Flora, Flora Kliniek, en ek het daar gekom en gesien, hy lyk baie ernstig, en gebid, en so het met my gepraat, en ons het hom net in die Here se hande geplaas, en sê, Here, weet ek gesien, so het ook vrede gehad, hy het swaar gehad, die afloop tyd, baie swaar, en as die Here se wil is, kan die Here hom kom vat. Nadat ek vir hom gebid het, toe kom roep een sister my en sê, maar een vrou wat daar een kant lê, vra dat ek vir haar ook moet kom bid. En ek is toe na die vrou toe, die jongerige dame, en daar vir haar gebid, en net ervaar hoe die Heere net werk, en ons het so goeie gesprek gehad. En toe ek klaar is, toe ek na Wolgehewel Hospitaal, en toe ek net daar by die ingang toe bel Sue en sê vir my, die Heere het vir Jefer kom haal. Toe sy net kort daarna het ek ons saam gebid het, ek het met haar familie, kinders ook gebid, het die Heere vir Jefer kom haal. En dit was so geantwoord, dis en dis nou reg gewees. En daar by Wolgehewel Hospitaal is ek daarna die ICU toe, waar Willie die vorige keer geleë het, wat in die hospitaal is, en ek het gemeen gedink, aangeneem, hy is daar. En ek het soen toe vir die sister gepraat en gesê, ja, ek wil vir Willie volskenk, maar sy sê, ja, as nie iemand so, en ek bel toe vir Marieke, sê toe nie, hy is in saal 5. En toe ek terugstap, hier loop ek vir Charles en Junita Trieter, nee,
sy maas, nee, Annemarie en Anita raak. En hulle keer my en sê vir my, ek is gestuur. Want Anita se maat, aan die kleinkie, is daar in ICU, ook ernstig siek. Kan ek asseblief vir haar kom bid? En ek is saam met hulle en vir haar gebid. En ek het net ervaar, dis hoe die Here dit gestuur het. En toe het ek daarna om William tot die Marieke toe gegaan. En as jy so die Here se sien hoe hy jou lei, nee, en gebruik as jy vir hom gevra het en jy sien dit. Net dan weet jy maar die Here is hier in die ding. En dan kry mens weer hoop en sê maar die omstandighede is al right. Want ons weet waar is ons geliefdes wat aan Christus gesterf het. Die Here is ook saam met hulle in hulle stap tot ander kant die graf. Is nooit alleen nie. En die Here is saam met ons die kant van die graf. Hy dra ons. En dis wat Daniel ook ervaar het. Die Here het hom geantwoord. En die Here het vir hom gewys, hy bly in beheer. En toe kon Daniel gaan en Nebukadneser die koning gaan trotseer en sê maar dit. Hy kry skielike autoriteit. Hoekom? God het hom geantwoord. En God het vir hom gewys wie bly in beheer. Al blyk dit of ons lewens buite beheer is asof die wêreld buite beheer is. God bly in beheer. Bid met geloof daarom. En dan, ja, en ek dink nou, ek sien nou sommer net vir Paul ook hier vanoggend, nee, en Paul ook laas week, nee, donderdag, nee, bel Hendrik van Deventer my en sê, maar hy het vir Paul in die parkeerarea raak geloop. En Paul het met hom gesprek, hy wil uit die vrymesselaars uitkom, want jy sou hierdie week een hoër graad toe beweeg het, nee, Paul, nee. En hy bel, hy gee toe Ilse Marie se nommer, en Ilse Marie gee toe vir my, Paul sê toe vir my praat, en ek sê toe, joh, ek is net baie besig, miskien volgende week in ons praat, toe ons neersê, toe sê Ilse Marie, maar laat Paul die oorwinnaars toe. Nee, want dis waar ons het hanteer, en Paul kom doen dit, nee. En Paul glimlag net, as ek kom sien, dan glimlag hy. En hy het ook getuig laas Sondag, nee, hoe die Here net alles so in plek laat val het. Dis wonderlik. As jy die Here se optrede so sien in jou lewe, nee, dan is hierdie omstandighede, weet jy, hy bly in beheer. Erik, wat ook laas Sondag gedoop is, wonderlik, nee, dit is net as jy, as God optree, dan kry mens hoop en 'n passie. En jy weet, maar ons kyk verder, nee, soos Psalm 121 sê, kyk op na die berge waar sy my kom, kyk verby die berge, verby die probleme, ek sien die Here raak. Die Here wat troon bo al die hoogste berge wat jy dalk moet klim. Hy bly in beheer. En dis wat Daniel ook nou gaan doen het, nee? Ons lees daarvan verder vers 31 tot vers 49. Vers 31. Kom hy en hy sê vir die koning, "U het 'n visioen gehad. Daar was 'n groot beeld. Dit was hoog en het baie geblink, dit het voor u gestaan, iets verskrikwekkends. Die beeld se kop was van suiwer goud, sy bors en sy arms van silwer, sy maag en sy heupe van brons. Sy bene was van yster en sy voete deels van yster en deels van klei. Toe jy nog so kyk, breek daar 'n klip los sonder dat 'n hand daan geraak het en dit tref die beeld in die voete van yster en klei en verpletter dit. Die yster, die klei, die brons, die silwer en die goud is alles fyn gestamp en het geword so skaf op die dorsvloere wat in die oestyd deur die wind weggewaai word. So daar geen spoor daarvan oorbly nie. Die klip waardeur die beeld getref is, het 'n groot rots geword en dit het die hele aarde bedek. Dit is die droom en nou sal ek dit vir u uitlê. U is die groot koning, die God van die hemel het aan u die heerskappy, die krag en die mag en die eer gegee. Hy het die hele bewoonde wêreld, die mense, die wilde diere en die voëls en die mag gegee en u die heerser oor almal gemaak. U is die kop van goud. Na u sal 'n ander koninkryk na vore kom wat nie so belangrik as die van u sal wees nie en daarna 'n derde, die een van brons wat oor die hele wêreld heerskappy sal voer. Die vierde koninkryk sal so sterk wees soos yster. Yster verguis alles en stamp dit fyn, soos yster wat alles verguis. So sal die koninkryk die ander fyn stamp en vergrys. Die voete en tone, deels van klein, deels van yster, wat u gesien het, was wys op die koninkryk wat verdeeld sal wees. Dit sal iets van die sterkte van yster hê, want soos u gesien het, is daar yster tussen die klei. Die tone en die voete, deels van yster en deels van klei, wys dat die koninkryk deels sterk, deels swak sal wees.
dat jy gesien het dat dit die yster met die klei gemeng is, daar sal ondertrouwerheid tussen die mense wees, maar hulle sal nie 'n eenheid word nie. Net soos yster nie met klei meng nie. In die tyd van daardie koning sal die God van die hemel 'n koninkryk oprig wat nooit vernietig sal word nie. Hierdie koninkryk sal nie deur 'n ander vervang word nie. Dit sal die ander koninkryk plat trap en vernietig, maar self sal dit vir altyd bestaan. En dat u 'n klip uit 'n rots sien losbreek het sonder dat 'n hand daan geraak het en dit die yster, die brons, die klei, die silwer en die goud verpletter het. God wat magtig is, het aan u bekend gemaak wat in die toekoms gaan gebeur. Die droom is waar en oor die uitleg is daar geen twyfel nie. Toe het koning Nebukadneser diep voor Daniël gebuig aan hom eer betoon en opdrag gegee dat daar 'n graanoffer en 'n wierookoffer aan hom geoffer moet word. Die koning het vir Daniël gesê, werklik, julle God is die grootste van al die gode, hy heers oor die konings en hy openbaar geheime, want jy kon hierdie geheim bekend maak. Die koning het hoë eer aan Daniël betoon, vir hom baie en groot geskenke gegee en hom aangestel as goewerneur van die hele provinsie Babel en as hoof van al die koninklike raadgewers. Op versoek van Daniël het die koning vir Sadrag, Mesag en Abednego in beheer geplaas van die administrasie van die provinsie Babel. Maar Daniël self het in die paleis gebly. Ja. Ons kyk hierdie beeld, nê, die Here openbaar aan Nebukadneser hoe wat die toekoms inhou, nê, en hy wys verskillende koninkryke deur die beeld. En ons sien hierdie beeld het 'n dalende lyn. Nee, dit is die kop tot by die voete. En ook die materiaal waarvan die dele gemaak is, is dalend in hoeveel dit in waarde, in dalend in waarde, nee. Die kop goud, dan is dit silwer, dan is dit brons, dan is dit yster, dan is dit yster en klei. So ek kan sien die koninkryke gaan al hoe swakker word. 'n Tanende mag. Nee, dui op hulle tanende mag. En dan kan mens dit so uitlê. Nee, as mens kyk nou oor wat in die Bybelse geskiedenis en wêreldgeskiedenis gebeur het, die goue kop was die Babiloniese ryk van Nebukadneser. Daniël ook sê van Nebukadneser. Die silwer bors en arms, nee, is die Medeer en Persiese ryk wat 539 voor Christus die Babiloniese ryk verslaan het. Na hulle kom toe die brons, maag en heupe, die Grieks-Macedoniese ryk, 333 voor Christus, verslaan die Grieks-Macedoniese ryk, die Medeer-Persiese ryk. En dan die ysterbene is die Romeinse ryk, wat 63 voor Christus oorgevat het. Die yster en klei voete is die ineenstorting van die Romeinse ryk. Nee, dit die Here vooraf vir Daniël geopenbaar, en ook aan koning Nebukadneser. Maar dan sal ook 'n rots wat losbreek en hierdie beeld, hierdie wêreldryke vernietig en 'n groot rots word wat die hele wêreld bedek, die hele aarde bedek en dit is die koninkryk van God. Daniël 2 vers 34 en 35. Toe jy nog so kyk, breek daar 'n klip los sonder dat daar 'n hand daan geraak het en dit tref die beeld teen die voete van yster en klei en verpletter dit. Die klip waardeur die beeld getref is, het 'n groot rots geword en het die hele aarde bedek. So, wat wys die Here God vir die koning, vir Daniël? Ja, hierdie rots is sy koninkryk, wat gevestig gaan word op aarde. En sy Messias gaan regeer oor hierdie koninkryk, wat die hele aarde gaan bedek. En is 'n koninkryk wat vir ewig gaan bestaan, al hierdie bedeling, ook die bedeling wat kom. Nee, dit is die ewige koninkryk wat die hele aarde bedek. Ook hou Johannes sien op die eiland Patmos, sien hy hierdie visioen en hy loof en prys die Messias. Hy sê, U is waardig, nee, Jesus, U is waardig om die boek te neem en die seels daarvan oop te maak, omdat U geslag is en met U bloed mense vir God losgekoop het uit elke stam en taal, volk en nasie. U het hulle koninkryk en priesters vir ons God gemaak en hulle sal oor die aarde regeer. Nee, hoe het God sy koninkryk kom vestig? Deur Jesus, nee, wat kom sterf het aan die kruis, maar opgestaan het uit die dood en ook opgevaar het na die hemel
al die mag ontvang het. Voordat hy opgevaren die hemel, sê hy, aan my is alle mag gegee in die hemel op die aarde. En onthou, ek is by julle tot die volleinde van die wereld. God is by ons. Hy het sy koninkryk kom vestig en sy Messias, Jesus, regeer. Daar staan ook Openbaring 11 vers 15, daar was stem in die hemel wat hard uitgeroep het, die koningskap oor die wereld behoort aan ons Here en sy gesalfde, en hy sal as koning heers tot in alle eeuwigheid. Ons sien hierdeur, al hierdie koninkryke van die wereld, dit kom en dit gaan. Nee, in die Bybelse tyd was het al so gewees, dit gekom en dit gegaan. Die wereldgeschiedenis, wat eintlik ook maar kerkgeschiedenis is, nee, sien ons ook hoe koninkryke gekom en gegaan het. Groot-Brittannië het gekom en het eintlik maar gegaan. En dan denk ons ook, die Romeinse Rijk, voor hulle, die Romeinse Rijk het gekom en het gegaan. Die Sovjet-Unie het gekom en het gegaan, alhoewel Poetin weer probeer het herleef, nee, maar hy sikkel bietjie, hy sien ons. Selfs die Amerikaners, nee, wat die wereld basis domineer, sy rijk gaan ook gaan, want as net een koninkryk wat vir ewig bly, en dis Godse koninkryk. Aardse koninkryke kom en het gaan, maar Godse koninkryk vul die hele aarde, en het bestaan tot in ewigheid. Jesus Christus, die rots, wat deur sy kruis en opstaan in hemelvaart, Godse koninkryk kom vestig het. En dan kom ons kyk, hoe lyk Godse koninkryk, nee, as ons nou praat van Godse koninkryk, hoe lyk die koninkryk wat die Here hier op aarde kom vestig het? En ons sien die kenmerke van Godse koninkryk deur Jesus se optrede hier op aarde, en wat hy gesê en gedoen het. Nee, sien ons die kenmerke van Godse koninkryk. Ons lees in Matteus, nee, dat Jesus het geleer met die autoriteit, nee, wat eintlik die wette van Moses oortref het. En volgens die Jode is dit net God wat Moses se wette kan oortref. So Jesus was ook God. Nee, hy is God. Hy het demone uitgedryf. Demone het vir hom gevra, asseblief, stuur ons net die varke en of wat ook al, nee. Hulle moes net in een woord, dan dryf hulle uit. Hy het mag oor die bose en die duisternis. Hy het siekes gesond gemaak. Nee, siektes wat daar was, nee, het hy ook net met die woord, het hy genees. Hy het siekes gesond gemaak. En dan kom hy ook en hy sê vir 'n verlamde man, ek vergewe jou sondes, en hy genees die verlamde man. En dis net God wat sondes kan vergewe. So hy het ook die autoriteit om sondes te kan vergewe. En dan sien ons ook Jesus in 'n storm op die see, bestraf hy die storm, en sê hou op. Hy beheer autoriteit ook oor die natuur. En dan ook die dood, die dogtertjie van Jairus, sy vriend Lazarus, wek hy op uit die dood. Nee, hy het ook die mag oor die dood, oor lewe en dood, is in die Here se hande. Dit is God se koninkryk. En dan lees ons ook hier in Daniel 2, nee, is net God wat alwetend is. Die bose ken nie alles nie. Hulle kan nie gelyk gestel word met die Here nie. Die sterre voorspellers, die tovenaars, al hierdie ouens wat so in die hande van die bose is, nee, al die okkultiese okkulte, nee, kon nie die droom openbaar en uitlê. Net God weet alles, is alwetend. David sê Psalm 139 vers 2, ek ken my gedagtes nog voordat hulle by my opkom. Dit is God, wat al die beheer het, en in wie se hande ons veilig is. En daarom kom ons met verwagting vorentoe gaan, nee, want selfs ook elke knie gaan buig, een dag. Gelowig is, ongelowig is, gaan buig, soos wat Nebukadneser ook gebuig het, voor die enigste ware God. Hy sê, die koning het vir Daniel gesê, werklik julle God is die grootste van al die gode. Hy heers oor die konings en hy openbaar geheime, want jy kon hierdie geheim bekend maak. God, al die knieë gaan buig voor Jesus Christus. Of sê die wereld wat? Nee, al is daar so geest, want sê, ons mag nie ander veroordeel, ons mag nie sê, net Jesus is die weg nie. Hy is ongelukkig, nie ongelukkig nie,
Hij is die enigste weg, waarheid en lewe. En as jy hom volg, watter droogbeelde ervaar jy in die nacht, waarmee jy worstel, en wat jou gees ontstel? As jy so hier by 2 uur, 3 uur wakker word, nee, waarmee worstel jy? Nee, het kan daar ook wees, ja, finansies. Dat is maar een groot ding. Werkverlies, gevreesde ziekte, echtscheiding, wat het ook al is. Ons God blij in beheer. En ik weet ook, als ik altijd boodschap voorbereid, dan gaan ik ook daarop getoetst worden. Volgende 3 uur wakker. Oh, dat is moest nou begin van die maand, wat alles betaald moet worden. Vooral met 2 kinders op universiteit. En jij wonder wat, hoe dan. Maar dan onthou ik die rots. Die rots wat die hele aarde val. In wie sy hande ek veilig is. En God bly my bron. En dan kan mens ook daai droogbeelde uit jou kop uit wegjaag, want dis mos waar die stryd is, nee, is hier in ons denke. Kan jy wegjaag, maar sê ek hou aan die Here vas. My lewe is in sy hande. Hy is in beheer. En hy het nog steeds 'n plan en doel met my hier op aarde. Hou die oog, as daai beelde kom waarmee jy so worstel, nee, hou die oog op Jesus, wat al die mag in die hemel en op die aarde het. Hou je oog op hom gevestig. Paulus bid in sy Efesiërsbrief. Vanaf vers 18 sê hy, Here, maak toch, hy bid vir die gemeente daar in Efese. Nee, hy moes ook baie uitdagings gehad het in hierdie heidense stad. Sê, maak hulle geestes oop, dat hulle sal sien wat er werking, krachtwerking is in hulle aan die gang. En hy gaan dan en hy sê vanaf vers 19, en hoe geweldig groot sy kracht is wat hy uitoefen in ons wat glo. Het is diezelfde krachtige werking van sy mag, wat hy uitgeoefen het, toe hy Christus uit die dood opgewek en om in die hemel aan sy rechterhand laat sit het. Hoog bo elke mag en gesag, elke kracht en heerskappy, en wat daar ook al sprake van mag wees. Nie net in hierdie bedeling nie, maar ook in die bedeling wat kom. Ja, aan hom het God alles onderwerp. Hom bo alles verhef en hom aangestel as die hoof van die kerk. Die kerk is sy liggaam, die volheid van hom wat alles en allemaal vervul. Mag die Here ook ons oë oopmaak, ons geloofsoë oopmaak en deur die werking van sy gees beleef wat is in ons aan die werk. Wat een krag is in elkeen van ons wat Jesus volg aan die werk. Want ons volg die koning van alle konings, wat sy koninkryk alles oortref en vir ewig gaan bestaan. Kom ons bid saam. Here, ons kom en sê dankie, Here. As ons so kyk wat rondom ons aangaan in die wêreld, Here, en die oorloë en gerugte van oorloë en rampe en ach, ons kan hier aangaan, die lys lank maak. Here, dan kan ons makkelijk moedeloos raak, emotioneel raak, moedeloos raak, en denk, dit helpt niks. Maar Here, dankie Here, dat U vooruit al vir ons sê, dit en dit gaan gebeur. Want U is in beheer, U alleen is God, en U Seun, Jesus Christus, is die koning, van die koninkryk. En hy heers oor alles en allemaal. En ons levens is in U hande. En as ons worstel, Here, en wonder hoe lyk die toekoms, as dalk 'n geliefde aan die dood afgestaan het, hoe lyk die pad nou alleen vorentoe? Of daar's dreiginge dat ek my werk kan verloor? Of daar's onmin in my familie? Daar kan daar ook egskeiding wat dreig? Al as ons met hierdie dinge te doen het, Here, kom ons na U toe. En ons hou die oog op Jesus, die koning van alle konings. Ons plaas ons levens in die hande, en ons bid met vertroue en smeek om U barmhartigheid, Here, want ons weet U het ons lief. En ons plaas ons omstandighede in U hande, en vra, Here, laat U wil geskied in ons levens. Laat U koninkryk kom, en Here, ons erkenne bely ook, want aan U behoort die krag,
die heerlijkheid en die almag tot in alle eeuwigheid. Amen. En jou machtige God, stuur jou weg met sy seun. Die genade van ons Heere Jezus Christus en die liefde van God die Vader en die gemeenskap van die Heilige Geest sal by ons elkeen wees en bly. Amen. Ek sal sê, die Heere is my vesting. Ek sal sê,